Testing 1, 2. Testing. Hallo Dewald. Is jy ook nog op waarskynlikheid besig by die skool? Yes, oom, ons nou besig met waarskynlikheid. Is jy 'n lekker hoofstuk nie? It's boring. Wat so? Is nie 'n lekker hoofstuk vir my. Dit is nogal boring. Dit is boring. Ja. Ons doen nou daai, wat noem jy dit, soos insluitend, uitsluitend, uitputtend, komplementêr daai goed. O ja, daar's 'n paar van daai terme, wat ek nie 100% seker is of ek het dit op graad 10, op my lysie op graad 10 het, jy ons moet kyk dat alles daar is. Anders moet ek dit net import van graad 11 af. Ek sal nou kyk of alles is. Ja, ek weet bijvoorbeeld nie wat hulle bedoel met uitputtend nie. Ek weet nie of die enigszins dit ooit kry nie. Compliment en insluitend en onderling en uitsluitend goed is gebruik is, maar ek weet nie of mens uitputtend gebruik nie. Maar wat is dit? Wat is die teken daarvoor? Is dit oom ek daar's P of iets wat hulle dan in formules gebruik. OK, ons moet kyk of 'n formule daar is. Ek dink nie daai is op 'n formule nie. Well,
Miskien gebruik jy boek net 'n ander term daarvoor. Hallo, Keanu. Right, so ons is weer bezig met waarschijnlijkheid. Ik denk ik heb je werk aangestuurd laatst daarvoor, oor, weet ik. Nee. Ik kan niet onthou nie. Ja, jy het waarschijnlijkheid nummer 1 gekry. So, ik neem aan, daar is nog 1. Dit help vrek baie om die werk te doen wat ek vir jou aanstuur. Dit hou jou op die bol. Dit sê, geef jou idee of jy verstaan wat daar aangaan of nie. Maar ek het nou net vir jou aangestuur, Keanu. Ek het nou allemaal aangestuur. So jy gaan dit nou weer ontvang. Ek gaan vir allemaal aanstuur. Ek het op een manier net vir jou aangestuur. Ek weet nie dit terug gekry nie. Ga ek gaan vir allemaal stuur, so jy gaan dit nou dan 2 keer kry. Dit is reg, man. Okay. Nou, het ons begin, die ander is laat. Ok, cool, kom ons kyk gaga. Christian, kom nou. Ons moet kyk na Venn-diagramme weer en gewone waarschijnlijkheid reels. Ons het nog nie na die reels gekyk nie, so ons gaan eerst daar begin. Ek gaan seker maak, jy het die, oops, ons het die reels. Ek het gehier. Of dit die reels is, als Christian Albert. Ga kijk, dit is die reels. Met andere woorden, P, A, N, B beteken die kans dat die gebeure gebeur in A en B. Ne? Daar is ken julle, daar tekens en goed ken julle. Is ek reg? Jebel. En dan, P, A of B is die kans dat die gebeure in A of B gebeur. Ons nou een Venn-diagramme teken en dan dit weer verduidelik. So die twee is fine. En dan die komplement van B beteken basis net dat die gebeure nie in B voorkom nie. Nou die komplement van B lyk gewoonlik so. Die komplement van B is 1 minus die kans dat dit in B plaasvind. Nou. Verstaan jy dit? Ja. Oké, ons gaan nou kyk of jy het verstaan om te toets. En dan onderling uitsluitend. Nou, hierdie woord onderling moet jy gebruik, maar jy kan het maar uitkrap ook. Dit beteken net uitsluitend. En dit beteken A, P, A en B is 0. Daar is geen gebeurtenis wat in albei plaasvind nie. En nie onderling uitsluitend, of dis dieselfde as insluitend, beteken dat P, A of B nie nul is nie. Ach, gelijk, nie nul gelijk is aan nul. Daar is gebeure wat in albei... Ek dink daar is een fout. Daar is nie P, A of B nie, daar moet wees N. Kom, steken net gauw een Venn-diagram om al hierdie goed wat ek nou verduidelik het. Te illustreer. As ek nou een Venn-diagram teken, en hier soos A, en hier soos B, dan, kom ons sit getalletjies in. 3, 2, 4. Nou, is hierdie nie onderling uitsluitend of uitsluitend? Wat een is dit? Dus, insluitend, of nie onderling uitsluitend. Ek weet nie hoekom in Afrikaans mens altyd een dubbel negatief moet gebruik. He. Dit maak jy vir my sin nie. Hoekom moet jy sê nie onderling uitsluitend? He? Hoekom kan jy net sê insluitend? He? Ok, hierdie gebeure is insluitend. Hoekom? Want P, A en B is 2. Nou, sien jy dit? 2. So, dit wil sê P, A en B is nie 0 nie.
as daar niks tussen die twee goed in die Venn-diagram was nie, met ander woord, as jou Venn-diagram so gelyk het, A en B, dan was dit uitsluitend. Daar gebeur niks tussen nie. En dan, jy moet verstaan of gebeurtenisse insluitend of uitsluitend is. Kan sekere goed saam gebeur of kan het nie saam gebeur nie? Verstaan jy dit? Dit is makkelijk, nee. En dan, die belangrike een is hierdie vergelijking. Dit is jou hoofvergelijking. Die ding los baie van jou vraag op. Kom, skryf hom net geoor. P, A of B is gelijk aan P, A. Het julle dit gekry, Dewald? Hallo? Ja, ons het gekry. Okay, daar is die heel belangrikste vergelijking. Hy sal sommer goed is onderling uitsluitend en alle goed. Hy sal al jou probleem. Want hy gaan vir jou 'n 0 gee daar. As jy hom uitwerk en jy kry 'n 0 by P, A en B, dan weet jy dat hy is uitsluitend. As hy nie 'n 0 is nie, dan weet jy is insluitend. Dat is nou hierdie vergelijking baie gebruik. Ok, so dis net wat jy moet leer. Ek sien nou glad nie daai wat jy nou genoem het van die, ons het net kompliment hierso. Ek sal nou in graad 11 lysie so goed kyk, dalk het jou juffrou het my net daai uitgetrek. Ek kom ons doen 'n voorbeeld. Afhanklik en onafhanklike gebeure. Daai is die ander ding wat julle, het julle dit gedoen? Dit kon julle dalk gedoen het, dis nie op hy lysie nie. Julle gewerk met afhanklike en onafhanklike gebeure. Ek is seker. Nie waar nie. Ons gaan gou net, ek gaan net gou vir jou a paste up maak van die graad 11 reels ook. Nou, ok, kom ons kyk. Die waarskynlikheid dat gebeurtenis X sal gebeur is 0,3. Die kans dat X sal gebeur is 0,3. En die kans dat Y sal gebeur is 0,5. Ook die waarskynlikheid dat X of Y sal plaasvind is 0,65. So daar is al die kanse dat iets sal plaasvind, Y of X. Dis nou soos A en B. Bepaal vir my die waarskynlikheid dat beide gebeurtenisse sal plaasvind. So hulle vra vir jou, wat is die kans dat X en Y sal plaasvind. Ok, nou is baie nice. Jy het die volgende vergelijking, jou hoofvergelijking, die kans dat A of B sal plaasvind, is gelijk aan die kans vir A, plus die kans dat B gaan plaasvind, minus die kans dat A en B gaan plaasvind. So kyk gauw, skryf gauw dit af, en dan kyk jy gauw of jy 1.1 kan uitwerk, bloot net om die vergelijking uit te werk. Nou, die vergelijking is jy sorg van een stel om op een formuleblad te kry, maar het kan moontlik nie vir jou gegee word in een skooltoets nie, so jy moet maar die formule vir nou eers leer. Check gaan net, vul net gauw die ding in. Jy het nou al die data, jy gaan het makkelijk kry. Dit klink verskriklik die mekaar, tot jy alles nie vergelijk. Is dit 0,25? Ok, ek weet nie. Ek het geen clue nie. Ek het nog nie gedoen nie. So hier is die som. Jy skryf die formule neer. Die kans dat A of B gaan plaasvind is gelijk aan die kans dat A gaan plaasvind, plus die kans dat B gaan plaasvind, minus die kans vir A en B. Right, wat het ons? Ons het 0,65 as A of B. Die kans dat, ok, in ons geval is A nou X en B is Y, ne? So jy kan dit nou oorgeskryf het as jy wil, as jy nou ongemakkelijk hiermee voel, nou skryf jy dit net oor. Dan sê, ok, fine, ek gaan dit nou oorskryf soos hulle dit sê. Die kans dat X of Y gaan plaas. Die kans vir X, plus die kans vir Y, minus die kans vir X en Y. Right, die kans dat X of Y gaan plaasvind is 0,65. Die kans dat X gaan plaasvind, 0,3. Die kans dat Y gaan plaasvind, 0,5.
Lekker reg, die want. So. Okay. As jy alles links gooi, kry jy minus 0, is dit 1,5? Ja, 0,15. Check eruit. Ja. So, oh nee, ek kan ook die wiskunde doen nie. Dit is nou sommer net stupid. Daar is iets soos 3 punte in die eksamen. So dit is 1,1. Dit was makkelijk. So dit klink baie die mekaar as jy die som lees, tot jy daai vergelijking. Ja. Is, wat is nou die waarskynlikheid op die x-en lyn? 0,15. Ja, wat is daar minus? Christian, kan jy sien, al wat ek gedoen het, ek het net my... Nee, ek verstaan het, maar hoe kom daar minus daar by die laaste? Ok, jy weet waar hierdie minus vandaan kom? Nee, by die heel laaste nie, bedoel. Oh, daar. Daar ding langs aan die P, langs aan die P. Wat is dit wil sê? Dit wil sê. Dus. Ok, makkelijk gewees. 1,2. Ok, nou moet jy mooi kyk. Is die gebeurtenisse onafhankelijk? Right, daar is een toets vir afhankelijkheid. Nee. Baie belangrik. Ek gaan dit vir jou gee. Dit word eintlik, ek gaan dit nie hier skryf, daar is een toets vir onafhanklikheid. Wat beteken onafhanklik? Dit beteken die een gebeurtenis bepaal nie die ander een nie. So sê nou maar, hoe kan ek verduidelik? Ok, jy het een sak vol balle. Nou die eerste trekking wat jy doen, is die afhanklik nie. Kom ek sê so, ek gaan net gauw verduidelik, hier is een sak met balle in. As jy een bal uittrek, en jy sit hom weer terug, dan is die volgende bal wat jy trek, onafhankelijk van die eerste bal. As jy een swart bal getrek het, en jy sit hom terug in die sak, dan is die volgende trekking wat jy trek, is die afhankelijk van die kleerbal wat jy nou net gekies het nie. Nou, dit maak ons nog glad die saak wat is die eerste bal wat jy gekies het nie. So jy bal uittrek en sit hom terug, die volgende bal weer trek is onafhankelijk van die eerste een. Maar, as jy hom nie terug sit nie, dan is die volgende trekking wat jy doen, is afhankelijk van die vorige een. Hoekom? Sê nou maar daar was, kom ons maak gauw die volgende, daar is 3 swart balle. Nee. En jy het 1 blauwe bal. Nou kom ons sê, jy vat die bal, jy trek hom uit die sak uit en jy sê dit nie terug nie. As jy een blauw bal die eerste keer getrek het, as jy die blauw bal uitgetrek het, dan is die volgende trekking afhankelijk van die eerste, want jy kan nie weer een blauw bal uittrek nie. Is klaar. Maar as jy hom terug sit, dan is die volgende trekking nie afhankelijk nie. Ok, maar anyway, dit is nou een lang story, wat jy nie hoef te verstaan nie. Al wat jy moet kan doen is, jy moet een toets kan doen of iets onafhankelijk is. En die toets is, die kans vir A maal die kans vir B moet gelijk wees aan die kans vir A en B. Daar is jou toets vir onafhanklikheid. So nou vraag hulle, is die gebeurtenisse onafhanklik? Kom ons kyk. Wat is die kans dat A maal die kans dat B gaan gebeur? Ok, in hierdie geval, obviously, is dit nou nie A en B nie. Ons gebruik nou net X en Y. So wat is die kans dat X maal die kans van Y? En dit is 0,3 maal 0,5. Hulle gee dit vir ons. En dit is 0,15. So wat is die kans dat A en B gaan wees, of X en Y? Die kans vir X en Y het ons nou net uitgewerk. Dit is 0,15. Dit wil sê, die gebeure is onafhanklik. Omdat die kans vir X en Y gelijk is aan die kans
vir x mal die kans vir y. So hierdie gebeure is onafhanklik van mekaar. Ek wacht, vir die, sorry, want ek het eerst omgeleg gesê, maar hoekom mal hierdie? Dit is net een reel. Dit is een reel, dit is een vergelijking om te gebruik. Gewoonlik werk ons, as ons met onafhanklike gebeurtenisse gebruik, dan werk ons met boomdiagramme gewoonlik. Dit voel nou baie far. Jy verstaan miskien nie onafhanklik reg, maar sê nou maar jy het jeans en t-shirts in jou kas, en jy moet nou vanavond uitgeneem, en besluit wat die jean en wat die t-shirt gaan trek. Die jean wat jy trek, vat jou kas het al, is onafhankelijk van die t-shirt wat jy gaan kies, nee. As jy een blauw t-shirt vat, dan beteken het ons nou nie, jy kan nie een zwart jean vat nie. Die t-shirt het die jean beïnvloed nie. Nee. Maar, as jy een t-shirt uit jou kas uithaal, en jy sit hom nie terug nie, dan is die volgende trekking van die t-shirt afhankelijk van die eerste een. Want die rode t-shirt is nog klaar weg, bijvoorbeeld. Right. En dit hang af, soef bijvoorbeeld jou school het vak, keuse vakke. Met andere woorde, jy kan miskien nie Skynet en IGO neem nie. Of jy kan nie Skynet en RTT neem nie. So as jy klaar Skynet gekies het, kan jy nie nog RTT ook as een vak vat nie. Met andere woorde, die twee gebeurtenisse is afhankelijk van mekaar. Jy kan nie die een vat en die ander, jy kan net een van die twee vat. Right, nou wil jy, kom ons teken een Venn-diagram van hierdie data. Dit is een bykie tricky. Hier is my Venn-diagram. En daar is my kans dat X gaan plaasvind. En daar is my kans dat Y gaan plaasvind. Nou moet jy mooi kyk. Venn-diagramme begin jy altyd in die middel van die twee goed of aan die buitenkant. Wie kan die middelwaarde vir ons gee? Waar krijg dit? Dit is die kans dat x en y gaan plaas. Want die middel is 1. Daai gedeelte is wat in albei voorkom. So dit is x en y. Dan, kyk nou mooi. Hulle sê vir ons die kans dat x gaan plaasvind is 0,3. So wat hulle probeer sê hierso. Hierdie hele sirkelgedeelte hier, wat x is, moet 0,3 wees. So sal jy saam met my stem, dat hierdie dan 0,15 is. Ook. Want die twee saam moet 0,3 wees. En dan sê hulle vir my die kans dat y gaan plaasvind, is 0,5. So hierdie hele y gedeelte moet 0,5 wees. So die deeltjie wat oorblij, is 0,35, nee. Is jy by? Sê my gauw, is jy by is? Nee. Ok, ons doen weer. Kom steken ons Venn-diagram. Ons het ons nou hierdie data gekry van ons sommiekie af. Die kans dat x en y gaan plaasvind. Nou die kans dat x en y gaan plaasvind is die insluitende gedeelte op jou Venn-diagram. Ja. Dit is die insluitende gedeelte op jou Venn-diagram. Ok, cool. Nou het ons ook, sommer van die begin af het hulle vir ons gesê, dat die kans dat x gaan plaasvind is 0,3. Nou x stel hierdie hele groen sirkel voor. Hoe is, dan is dit? Alles in die groen sirkel saam moet 0,3 wees. Ek net nog 0,15 stikkie hier sit, dan is die twee goedkies saam 0,3. Nee. En dan sê dit die kans dat y gaan plaasvind, is 0,5. Ek kry dit van die begin af, hulle sê dit vir my. So alles wat in my geel sirkel is, moet 0,5 wees. So die stikkie wat daar oorblij is 0,35. Nou. Okay. En dan, wat het ek dan? Dan het ek 0,3 plus 0,5. En dit is 0,8. So, daar is nog 0,2 missing. Om het te vat na 1 toe. 1 beteken 100% van my data. So 0,2 bly buiten. Dit is nie deel van x of y nie.
Kijk, baie mooi daarna. Al hierdie goed saam moet 1 wees. 0,15 plus 0,15 plus... nee, dat is een fout. Dat is 0,2 nie. 0,3, maar ek kan nie wiskunde doen nie. Is gelijk aan wat? Hm? 0,65, nou. So, daar stukkie buiten is nie 0,2 nie. 1 minus 0,65. Daar is een fout. So, 0,35. 35% van my data is nie by X en Y nie. Dit is iemand wat nie van X of Y hou nie. Of dit is iemand wat nie die opties van X en Y vat nie. That's nice. Okay, cool. Verstaan jy dit? Is so klein bietjie moeilik in die. So, al die data ja. Sal dan gelijk is. Moet 1 wees. Ja. Som van al die data moet 1 wees. 1 beteken eigenlijk 100%. Want daar is nou 15% plus nog een 15% plus 35% en dit moet plus wat is 100%. Dit is eigenlijk maar wat. Dit is daar van die wat waarschijnlijkheid 0 tot 1 kan wees. Ja. Ja. 1 beteken alles. Die volume. Ja, 1 is ons of. Of die ja, x of. Oké, okay, hier gaat ons. Kom maar stel voorbeelden. Wendiagram. Oké, okay, so die is makkelijk. Gewone Wendiagram. Ons gaan nou terugkom naar die reels. In een sekere klas van 42 seens. Nou, jy mooi kyk. 27 speel hockey. So kom ons maak een area vir hockey. En dan is ook sokker. Ek dink, dit is die wereld se twee grootste sporte. Dink so. Sokker is by verre die grootste. Denk sokker is groter as die tweede en die derde sport saam. Sokker is die grootste sport en hockey is tweede. En die tennis is dit. Tennis is ook baie naby. Tennis en tafeltennis is onder die top 5 sport groot sport in die wereld. Maar hockey is denk ek tweede. Ja, ek dink aan die elke land van hockey. Nee, dit gaan oor die lande wat hockey ja, sport. Ook China en India is. China en India is hockey. Yeah. Dus hulle sport deelneem, dan is die grootste sporte. Dis maar nie dood is, nee. Ok, 27 speel hockey, 32 speel sokker. Ok, waar moet ons begin? Ons moet of in die middel begin, of aan die buitenkant. Jy kan nie iewers anders reg begin nie. 7, nie hockey of sokker nie. Dan sit ek 'n 7 daar, nee. Een onbekende getal speel beide hockey en sokker. X. Ok, hoeveel gaan nou hockey speel? Kijk, baie mooi. Die hele blauw cirkel moet hockey wees. 27. Ja, die hele blauw cirkel moet 27 wees, maar dit beteken dat hierdie gedeelte van die blauw cirkel, wat ek nou gaan inkleer, hoeveel is die gedeelte? 27 is x. Nee, want die twee saam moet weer 27 wees. Ja. Ja, die ding is, kan een mens die net soos amper dadelijk weet, he. Ek het nog soms, dus kan jy nie 42 minus 7 en dan plus die daar by en die difference is. Nee, jy weet he. En dan, sokker is wat? 32 minus x, nou. Dit beteken maar net daaine plus daaine is 32. Ok, teken vir my Wendiagram, ok, daar is ons Wendiagram, bereken die waarde van x, baie makkelijk, 27 minus x plus x, is reg wat jy wil sê, Christian, maar daar is sekere somme wat die middelding nie x gaan wees nie, en dan gaan jy vastsak as jy dit so uitgedink het. Ja, oom het het laatst gesê, maar as dit die som is. Al wat ek doen is, ek wil net vir jou een methode reel leer, so dat as jy 3 Wendiagramme het,
en een van die buitegoed is X, dat jy nie vashak nie. En doen jy toch steeds op dieselfde manier. Het ek nou, wat is 27 plus 32 plus 7? 66. Ek ging miste mensen. Wat is X? Huh? 24? Ja, sorry. So, X is 24. Right, en dit gaan vir jou 2 punte in die sak bring. En die teken van die Venn-diagram gaan hulle op een manier ook moet, hulle het nou nie daar, so daai som is 2 punte, en dan is hier nog 3 punte vir die Venn-diagram. Nou kan ons daai data in die Venn-diagram kom, wacht, gebruik. Kom, wacht, sê, waar kom hier 66 vandaan? Ek het 27 plus 32 plus 7 gedoen. Ach, sorry. Ek het 27 minus X. 27 minus X plus 32 minus X plus 6 plus 7 gedoen. Al daar goed by mekaar getel en het gelijk aan 42 gestel, want dis hoeveel kinders daar is. Right. 24. Indien is sien, is jylle by met dit, dus het gaan oordoen. Is jylle happy? Oké, kom ons doen een geoordeel. Ek vang naar die 66, is dit nou, as mens alles by mekaar tel. Ja, 27 plus 32 plus 7 is 66. En as dat min x plus x min x. Ek vang. So 66 is alles saam en 42 is net hoeveel mense daar is. Ja, ek was nou net lui, ek moes sommer net in een stap gedoen het, verstaan jy? Ek moes nou net op my calculator gegaan het en getik het 42 minus 7 minus 32 minus 27, nee. Verstaan? Ek moes nou net dit gaan doen op my calculator. Ja, ek van. Oké, indien een seun in die klas ewe kanse gekies word, bereken die waarschijnlijker dat hy die volgende doen. 8.1.2. Wat is die kans dat hy sokker speel? Met andere woord, die kans vir sokker is uit hoeveel kinders? 42, nee. Wat is die kans hy speel sokker? Sorry, laat hy nie hockey of sokker speel nie. Dit is so peanuts. 7 uit 42. En jy kan het, hy gaan nie, hy gaan ook vereenvoudig, maar jy kan het maar net so in die calculator gaan vereenvoudig na 6 toe, ne? B. Ons manier het, soos dan gesê, soos ons hoef het nie meer na te vereenvoudig, hy het vir ons graad overvra, want technisch is hy 42 die steekpunte, so sê hulle, jy hoef het nou nie meer aangaan. Hulle gaan daar aanvaar, hulle is onderstel om een presentatie op te aanvaar en een breek. Verstaan jy? Ach, een decimale. Nou. B. Wat is die kans dat hy slechts sokker speel? Wat is slechts sokker? Die kans is uit 42 uit. En hoeveel ons is slecht sokker? 32 minus x. Ja, 32 minus 24. 8 uit 42. Je verstaan wat ek nou gedoen het? Ek het vir jou gereed gesê, ek kan ander opties as antwoord ook gebruik. Tensy hulle vir jou sê, skryf het as een presentatie. Ons gaan nog een vraag hierby doen. C. Wat is die kans hy speel nie sokker nie? Kom ons sê, ja, nie sokker nie. Wat is die kans hy speel nie sokker nie? Die kans is 42. Right, wat is dit? Kan jy sê 42 minus 24
minus 8, minus 7. Nee, nee, wacht, daar is die kans. Dat is een skille manier om te doen. Ja, dan, als het minus 24, minus... Oh nee, dat is niet minus 32. Dank je. Okay. Ja. Oké, okay, je kan het zo doen. Of je kan zeggen, kom eens krijg net al die plekken wat niks met sokker te doen het. Met andere woorden, je gaat naar die sokker toe, je kleur hem in. Nee. Je kop. Al die andere goed is die sokker niet. Dat is een 7 wat niet sokker is nie. Plus, een 27 minus x, wat een 3 is. Nee. En dit is 10, 42, en die wat het net zo gedoen het. Hy het gesê, die kans is uit 42, en dit is 42 minus wat sokker doen, wat 32 was. Nou. Toe kry ook uit 42. Nice. Nog een Venn-diagram. Is op je sokker? Is op jou, ja. Daar is 40 leerders en die volgende inlichting. 7 is linkshandig, 18 speel sokker, 4 leerders speel sokker, 1 is linkshandig. Al 40 leerders is of linkshandig of rechtshandig. Nou, so ons gaan net 'n Venn-diagram bysmaak vir jou, so jy daarmee kan werk. So die Venn-diagram gaan oor ouens wat sokker speel en oor ouens wat linkshandig is. Teken hy Venn-diagram af en dan probeer jy dit gaan alles invul. Okay. Daai al 40 leerders is linkshandig of rechtshandig, sommer net stupid. Maar ignoreer. Dit is so moeilik, he. Jy kan sonder een X doen, denk ek. Ja. Oké, okay, sê maar vir my of steek jy hand op as jy Venn-diagram geteken het. Sê maar vir my as jy klaar is. Begin of die buitenkant of die binnenkant. Moet nie aan die rande begin nie. Het jy om, Christian? Meneer Alberts. Oh, sorry, ek. Ja. Oké, okay, cool. Allemaal het om. Keanu? Yes, hoor. Right. 7 leerders is linkshandig. Oké, okay, kan jy dit invang nie? 18 speel sokker. Nog nie. 4 is albei. Oké, okay. So 7 is linkshandig, so daar kan jy 3 in hierdie gedeelte wees.
So saam is het 7. En 18 speel sokker. So 18 minus 4 is 14. So jy kan so dink aan. Daai sokkerballonnetjie gedeelte is 18. En die linkshandige gedeelte saam is 7. Oké, okay, hoeveel het ek nou? Ek het 18 plus 3, nê? Is ek reg? Ja. Hoe is dit? 21. Is dan so freaking 19 kinders wat die 1 doen nie, nê? Tel gij die 3 goed, 4 goed by mekaar. 14 plus 4 plus 3 plus 19. Dan krijg ek 40. Right, so nou is het done. Nou kan ons die Venn-diagram geteken gebruik om vrae te antwoord. Oké, okay, hoeveel leerders in die klas is regshandig en speel nie sokker nie? 19. Nou. Dat is een interessante vraag. Hoeveel is regshandig en speel nie sokker nie? Wel, dis alles buiten die circles. Dis 19. Teken een Venn-diagram om die gegeven delta voor te stel. 4 punte. Thank you. Bepaal die waarschijnlijkheid van die volgende. 5.3.3. Bepaal die waarschijnlijkheid dat een leerder linkshandig is of sokker speel. Of. Nee, daar of is... Die waarschijnlijkheid is het 40. Nou, linkshandig of sokker. Beteken eindelijk maar die wat oorblij. 19, hè. Linkshandig of sokker kan in enige van die twee goed wees. Kijk aan die verskil tussen daai is links of sokker en hierheen sal gewees het links en sokker. Kijk die groot verskil. Links en sokker is 4 uit 40, ne? En links of sokker is 19. Ach nie, links of sokker is 19 nie. Linkshandig is of sokker speel. Daar was nie 19 nie. Wie kan sê wat so fout is op by 5-3-3? Hoe kan dit 19 wees? Dit is 40 minus 19. Na. Ja, is dit 22 nie? Ja, 22. 21. Sorry, ek het gedink om dit te skryf. 40 minus 19. En oom... hulle vraag rechts is en sokker. Dit is amper bybe. Ek het net die verskil vir jou gewys het tussen die twee. By 5.3.3. So dis A. Ek het net vir jou gewys die verskil tussen links en sokker en links of sokker. Dis 'n groot verskil. Ah, oh, oké. Okay. B. Regshandig is en sokker speel. Oké, okay, cool. Die kans is uit 40 uit. Dit moet obviously daai ouetjies wees daar. Want hulle speel sokker, maar hulle is nie linkshandig nie, né? Oké, okay, nou gaan ek een ander vraag vra. C. C is, wat is die kans dat een leerder regshandig is? Wat is die kans dat iemand is regshandig? Dus 32, nee, dus 33 uit 40. Ja, dit is... Jy kan dit op verskillende maniere doen. Jy kan sê, dis allemaal minus allemaal wat links is. Hoeveel mense is links? Wel, allemaal in die groen cirkel is links. 7. En dan kry jy 33 uit 40. Of jy kan gesê, die kans is uit 40. En allemaal wat regshandig is, is die 19 wat nie soos links is. Plus die 14 wat sokker speel en nie links is. Dan krijg je ook 33 uit 40. Right, nog een. Wacht, maar so, wat is nou B's antwoord? 14 uit 40. B's regshandig is en sokker speel. Nou kijk, allemaal wat sokker speel. Allemaal wat sokker speel is in die blauw cirkel, nee. Maar als 4 van hulle
die 4 is linkshandig in sokker, die 14, die ander 14 is sokkerspelers, maar hulle is nie linkshandig en so hulle moet rechtshandig wees. So daar is net 14 uit die 40. Ja. Wow. Want die ander is, okay. So die gedeelte. Ek het nou gedink ek moet die 19 saam plus, maar die 19 speel die. Die 19 speel die sokker. Ja. Wat speel hulle? Okay, laaste sommetjie. Niks. Ja, hulle speel seker rugby. Onmoontlik. As jy nie skaak speel nie, dan speel jy rugby. Is dit waar, jy? Wacht, hoe moet een mens dit uitwerk? Denk gaga mooi. Hier is die... my Hoor is 3 plus X, as jy nie, sorry. As jy nie... Nee, eers hierdie ene. As jy nie skaak speel nie. speel nie, dan speel jy rugby. Jy wel denk aan 8 en 2. Is dit waar? Wat ek nou gesê het? As jy nie skaak speel nie, dan speel jy... Nee, nie noodwendig nie. Dan speel jy rugby. Natuurlijk is het waar. Ek het skaak gespeel en rugby gespeel. Ek ook. Right. Jy wel ook. Ons al 3 skaak gespeel en rugby gespeel. Ja. Skaak is slim, ouwens. Oké, man. Seker is ons beter as seker is, man. Oké. Sak bevat. Kijk, Christian denk altijd hy slim. Ek bedoel een skaak hier, jylle twee winnen en rekken. Ja. Daar is een sak. En daar is 3 blauwe balle in. En daar is x geel balle in. Skryf die totale getal balle in die sak neer. Kom. Maar, was so som gewees, ne? 3 plus x. Mooi. O, as jy, Daar was 4, 5 jaar terug, so som in een graad 12 vraagstel, en baie min kinders het recht gehad. Ja, maar dis die ding, ons, as hulle het so vraag, dan denk jy, hoe die, ou, maar meanwhile kan jy sê. Maar die som was moeiliker as dit, dis jy moeilike som nie. Die som was, daar is 3 rooie balle, en sê nou maar x geel balle in die sak. As jy die kans om een rooie bal uit te haal, en om nie terug te sit en dan een geelbal uit te haal, is 52%. Hoeveel geelbal is dan? Dit is baie lang som. Die kans dat? Die kans om een rooibal uit te haal, om nie terug te sit en dan geelbal uit te haal, is 52%. Wat is die kans? Hoeveel oranje? Oh, dat klink complicated. Dit was een lang, dit is een kwadratische vergelijking, dit was een lang som. 6 punte. Oké, gaan ons. Indien een bal uit die sak gehaal word, skryf die waarschijnlijkheid neer dat die bal blauw is. Wat is die kans die bal is blauw? Die kans is uit hoeveel ballen? 3 op 3 plus x. Mooi. Right. 8.2.3. Wat is die kans dat een blauwe bal uitgehaal word? Dit word nie teruggesit nie. En dan trek jy... Oeps, miskien moet ek my mooi skryf is dit. Dan trek ons een geel bal. Wat is die kans... Jy trek een blauwe bal, is het om nie terug nie, en dan trek jy een geel bal. Die kans is, wat? Wacht, maar die feit dat jy die blauwe bal uitgehaal het, tel ons ook. So, dis 2 stappen. Dis 2 stappen. Of praat ons nou net van die kans wat jy die geel bal uit Nee, die kans dat jy die blauwe bal uithaal, om nie terug sit die 1 geel bal trek. Die bal daarna trek. Koos doen het. Die kans dat jy blauwbal trek, het ons laag gedoen. Is dit? Nou.
Maal, wat is die kans ons trek nou een geel bal? Wel, daar is dan x op het wees x op 2 plus x. Want een blauw bal is gone. En dan is dit. En nummer. Daar is die antwoord, nou. Ja. Is het dan... Mooi. Oké, that's it. Ek het vir jou nog waarskynlikheid op Venn-diagramme aangestuur. Wat jy moet doen vir huiswerk en dit online gaan insit op die internet. Jy moet dit doen. Nou, dan moet jy ook my op hoogte hou van wanneer jy weer toetse skryf. Vrydag. Vrijdag. Volgende week vrijdag. Oké, okay. So ons doen volgende week en donderdag doen ons herzieningsklas op wat jy ook al skryf. En dan laat jy my weet waar jy skryf. Nie soos in 2 minute voor die klas begin nie. Dit is 7 en 8. Wat is dit? Ja, hoofdstuk 7 en 8. Wat handel dit nou weer? Wat is dit? Dit is dus trig en meetkunde en dan by analytiese meetkunde. Ja, meetkunde en trig. Wel, meetkunde en trig of meetkunde en analytiese meetkunde. Ja, daai. Analytiese meetkunde en euklidiese meetkunde is wat ons skryf. Ja. Right. Gaan doen nou werk. Waar is Stefanie? Oom Stefanie sê, sy is jammer, sy het dit gemis. Sy was besig om... Oom, sy het in die huis gehelp en toe verlos. Dis 'n bol story. Ja. Ok. Smart. Moet op, sien volgende week. Ons herzien. Yeah, bye. Bye. Bye.